het jou help nodig met my nuwe assignment. Nee. Dis my final exam by EFTA. Ek wil 'n man omskep in 'n vrou. Dustin Hoffman en Tootsie, Robin Williams en Mrs. Doubtfire. Hi. Charlie. Emily. Byron. Hello, Byron. Welkom hier by ons. Ja, is hoog tyd dat Nami begin werk. Is moeilik om by die huishouding alleen te onderhou met een salaris. Johnny, draai na my toe. Wat is die story met die kaal? Het obviously 'n ding vir. Ek dink ek sou lief op haar. Ek weet nie wat om te doen nie. Ek sê Richard, away, wat hoe sê jy manne? Away, hof, wat ek al, hallo. Emily, asblief teken gerus op. Wat is dit nou weer, Richard? Nog 'n skeem? Ayla! Ons het 3 ure voor my eksam. Jy gaan nie spyt wees nie. Aunty Gertie. Aunty Gertie. Kom, hou net. Sy is my niggie, ek is Aunty Gertie. Jy gaan jou gat sien.